In 'n klein dorpie aan die voet van 'n berg het 'n dogtertjie met die naam Mila gewoon. Mila was nuuskierig en vol drome, altyd besig om te dink, vrae te vra en dinge uitmekaar te haal en hopelik weer aan mekaar te sit. Eendag stap Mila moedeloos van die skool af huis toe. Die juffrou het aangekondig dat dit môre bring jou fiets skool toe dag sou wees, maar Mila het nie 'n fiets nie en boonop het sy nog nooit op een gery nie. Sy dink en dink en toe spring sy op. Ek weet, ek sal my eie fiets bou. In die motorhuis ontdek sy 'n ou verroeste fietsraam. Die verf was afgebladder en die ketting roesbruin, maar iets daaraan het vir Mila soos 'n avontuur gevoel. Sy soek verder en kry twee wiele, 'n leersitplek, blinkskroewe en selfs 'n klein klok in haar ouma se kombuis. Ure lank werk sy met olie aan haar hande en 'n glimlag op haar gesig. Nou kort ek net verf, sê sy. In 'n hoek ontdek sy 'n ou blikkie verf wat skitter soos sterre in die nag. Dis vreemd, dink sy, maar sy los dit vir later. Haar ma bring vir haar 'n helm en beskermers. Veiligheid eerste, sê sy en knipoog. Mila klim op die fiets, haal diep asem en trap. Eers stadig links, regs en toe al vinniger. "Jippie, mamma, ek doen dit," roep sy. "Ek het geweet jy kan," glimlag haar ma. Daardie aand sit Mila die blikkie verf in haar fietsmandjie, maar sy was so moeg dat sy dit nooit gebruik het nie. Die volgende dag help haar pa om die fiets op die bakkie te laai. "Lekker dag, Mila. Ek is lief vir jou," sê hy en waai. By die skool staan al die kinders se fietsse in 'n ry. Pink, blou en pers, mooi versier met strikkies en vlae. Mila se fiets was nog steeds roesbruin. Sommige kinders spot haar. "Kyk hoe lelik is daai fiets." Mila word rooi van skaamte en toe sy probeer wegtrap, val sy sommer holderste bolder. Maar haar vriende hardloop nader om haar op te help. Een van hulle sien die blikkie verf in die mandjie. "Wat is dit, Mila?" "Ek wil my fiets verf, maar ek het nooit kans gekry nie," sê sy. "Kom ons help jou." Saam verf hulle die fiets. En toe die laaste verfkwas neerkom, begin die fiets glinster soos sterre wat in gom vasgevang is. Toe die verf droog is, klim Mila weer op. Sy trap stadig vorentoe. Skielik voel die handvatsels warm onder haar vingers. Die wiele blink soos vuurwerke en elke draai spat vonke van kleur. Die fiets het lewendig gevoel, vol towerkrag. "Wow, Mila het 'n towerfiets," roep die kinders. Mila glimlag. "Klim op," sê sy vir een van haar vriende. "Die fiets is vir almal wat my gehelp het, vir my ware vriende." En daardie dag het hulle almal saam gery, nie net op 'n fiets nie, maar op 'n avontuur vol towerkrag en vriendskap. Hoop julle het van die video gehou. Hou van en teken in, okay?